is vir my vandag, geef my 'n warmheid soos min om vandag hierdie geleentheid te hê om vir Louis Oosthuizen en sy trust te vereer. Vir die werk wat hy namens Mosselbaai, namens die land doen, maar ook wat die trust in die gemeenskap en die verskil wat hulle maak. En dis hoekom ons vandag hier byeen is. Baie dankie aan jou en die tak, Claire, dat julle die inisiatief geneem het, saam met jou Berenice en die span, om vandag erkenning te gee vir iemand wat op soveel terreine 'n verskil maak. In die gemeenskap, maar ook in individue se lewe. Baie dankie daarvoor. Voor ek begin, dink ek is nodig vir julle om te weet dat dit was regtig nie grappies om 'n kommendasie oor Louis Oosthuizen op papier te pen nie. Want hoe vervat mens 'n leeftydse prestasie en toekennings en eerste van alles in 'n 5 minute voorlesing. So dit was regtig 'n uitdaging, maar ek dink tog dat die stukkie wat ek vandag vir julle gaan voorlees vir julle flits sal gee tot 'n ongelooflike lewe wat hy tot dusver geleef het en die verskil wat hy in die gemeenskap gemaak het, vir spesifiek hier in Mosselbaai waar julle ook ongelooflike diens lewer. Hiermee die kommendasie van Louis Oosthuizen. Hy is gebore op 19 Oktober 1982 in Mosselbaai. Hy het op 'n plaas in die Albertina distrik groot geword en was van kleins af baie lief vir sport, veral tennis. Dit is sy broer wat hom baie jare later voorgestel het aan golf. Louis was natuurlik dadelik verlief en het al van vroeg af sy talent begin uitleef op Albertina se golfbaan met sy sand- en oliesetperke. Later het hy sy talent verder geslyp by Mosselbaai se golfbaan en dit is juist op hierdie baan dat hy in 2002, destyds nog as amateur, nou die wêreldbekende 57 15 houe onder baansyfer gespeel het. Dis hier waar hy besef het dat hy 'n sukses kon maak as 'n professionele speler. Die telling van 57 het dan ook natuurlik Louis se handelsmerk geword, wat jy sal kan sien op al die materiaal wat hier vertrek is. Na 19 jaar as professionele speler het Louis verskeie internasionale titels op sy kerfstok, wat 14 professionele titels insluit. Sy grootste sportprestasie tot op hede was beslis sy oorwinning in die 2010 Ope Kampioenskappe op St Andrews in Skotland, waar hy stof in die oog gestop het van daardie jaar se nommer 1 speler Lee Westwood. Louis het die toernooi met 7 houe gewen en daarmee saam 'n titel wat beskou word as een van die mees gesogte titels in golf. Hy is tans nommer 8 op die wêreldrangslys en Suid-Afrika se topgekeerde golfspeler. In 2009 het Louis sy golfakademie Academy 57 en in 2010 Foundation 57 in Mosselbaai begin. Die dryfkrag agter sy akademie en stigting was die finansiële hulp en borgskappe wat hy as amateur ontvang het en het hy gevoel hy wil ook teruggee aan die gemeenskap waar hy groot geword het. Sedert 2009 het hierdie instansies gehelp om 'n omgewing te skep waarin al vir kinders met spesiale behoeftes ondersteun word. Net kortliks Foundation 57 ondersteun 4 instellings, maar Peter, ek glo jy gaan ook 'n bietjie later daaroor gesels. Die eerste een Academy 57 wat 'n golfontwikkelingsprogram wat veral op juniors met potensiaal uit plaaslike gemeenskappe fokus. Moet jy my help, die jou reg gesê? Nee, reg gesê? Ja. Akademie. 'n Mosselbaai se skool vir kinders met spesiale behoeftes, veral autisme en Down-sindroom. Die Papa 57, 'n voedingsprogram by 16 vroeë kinderontwikkelingssentrums waar gesinne daagliks 'n voedsame ontbyt ontvang. En dan laastens Kids with Cancer, 'n inisiatief wat finansiële hulp bied aan gesinne waar daar kinders is wat met kanker gediagnoseer is. In 2019 het Louis ook die Louis 57 Transformasie Trust gestig. Die trust befonds spesiale en verskeie eenmalige projekte. En asof hierdie nie indrukwekkend genoeg was nie, het Foundation 57 onlangs 'n samewerkingsooreenkoms met Prinses Charlene van Monaco gefinaliseer om die internasionale voedingsprojek Feed Together te loods. Die visie van die inisiatief is om die Papa 57 voedingsprogram na buitedorpe buite Mosselbaai uit te vat. Die vennootskap tussen Foundation 57 en die ATKV het in 2015 begin, toe die ATKV deur 'n borgskap betrokke geraak het by die Academy 57 se ontwikkelingsprogram.
En Japie, as ek my feite reg het dit oor jou werk geskied. Japie Gous is ook hier vandag, die voormalige BD van die ATKV, en dit is waar die verhouding begin het. Sedertdien is die ATKV Foundation 57 in samewerking met verskeie golfstaan Morney, dit is waar julle ook van julle kant af betrokke is, jaarliks by die golfstaan in samewerking met Foundation 57. Goed, ek sluit hierdie behoorlike mondvol af. Dit wil te sê dat Louis in sy leeftijd ongelooflik baie bereik het, maar wat sy prestasie nog meer merkwaardig maak, is dat hy die sukses wat hy bereik het, op internasionale sportgronde gebruik om verskil te maak. Veral hier waar hy begin het, en waar sy sukses begin het, en waar sy hart lê, en waar julle hart op lê, met julle erfenishande. Is dit vir die ATKV vandag 'n voorreg om Louis Oosthuizen te bekroon as 'n Afrikoon, en daarmee saam gee ons erkenning aan Foundation 57, en Petrie, jy en jou span wat ook hier is, baie dankie vir dit wat julle ook doen, en dat julle vandag die Afrikoon ontvang sal neem namens Louis. Baie dankie. Nogmaals baie dankie vir jou en jou langsou stap en Berenice. Dit is regtig spesiaal en vir wat julle ook vir Afrikaans en onder die gemeenskap doen. Baie dankie daarvoor. Ons het al baie ander geklap vir ons kommandeur aan die kant. Dan wil ek net namens Louis sê baie dankie vir hierdie Afrikoon en die toekenning. Ongelukkig soos julle weet is hy nie tans nog in die land nie. Hy kom eers Desember ons verras. Hy nou weer al sê hy kan nie meer wag nie, ons moet maar regmaak vir 'n groot braai. So want hy speel nog, ek dink daar is nog 3 toernooie werk toe wat hy nog op die Amerikaanse reeks speel. In Desember kom hy, maar hy neem nie dan erkenning. Ek wil tog net vir julle sy die briefie lees wat hy in erkenning gee aan die ATKV as gerig aan die Mosselbaai tak die Langsouster het my nou eendag vertel van die Langsous, ek dink volkend soos 'n Langsous spotjie maak. Dit is my dank en nederigheid dat ek die ATKV Afrikoon toekenning aanvaar. Dit is my en Jan-Marie se passie om deur middel van my stigting, die stigting is spesifiek vir die ATKV laas in Foundation. Sedert 2009 Mosselbaai se gemeenskappe betrokke te kan wees. Deur die jare was en is dit 'n voorreg om kinders met spesiale behoeftes behulpsaam te wees en 'n omgewing te help skep waarin hulle ook weer hoop en drome kan vind. Baie dankie ook aan die ATKV wat sedert 2015 by my golfakademiese golfontwikkelingsprogram betrokke is deur middel van die borgskap. Die program het al verskeie suksesverhale opgelewer deurdat van die juniors vanuit die gemeenskappe gevorder het tot die topvlak van die akademie. Die jaarlikse gesamentlike golfdag van my Foundation 57 en ATKV word ook opreg waardeer. Ek vertrou dat die samewerking en goeie verhouding tussen my Foundation en die ATKV nog vir baie jare sal voortduur tot voordeel van ons jeug, geteken Louis Oosthuizen. Ek net meer baie welkom ook aan die ek daarom nou so sperg geset in die verkiesing wat vorentoe kom. As ek net ook teruggaan aan kortliks die samewerking met ons in die ATKV, soos Elna ook gelees het van 2015, Japie, ons het goeie vriende gewees. Ek dink dit was op die aand met die ete daar by Route 57 het ons gesit en gesels en dis waar die hele samewerking gekom het. En dit is ook 'n suksesverhaal, as hulle hier onder kyk by hierdie manier, is hier 'n klein mannetjie, hy is al 'n bietjie langer vandag, Kas Miller, wat uit die gemeenskap uitgekom het. Ek dink hy was 'n 16-jarige voorgee. En die ATKV het by hom betrokke geraak en Mujahid Jacobs. En deur hierdie jare het hulle spesifiek na hulle twee geborg. Al die opleiding in die akademie is natuurlik gratis en al die ander lewensskills in Afrikaans. Lewensvaardighede, ontwikkelinge. En Kas het so ontwikkel ons toe al saam met Louis Mauritius toe gehad, dat hy 'n week saam met Louis by 'n toernooi was. En Kas het deur die ontwikkelingsprogram gekom dat hy op Marite in ons top 10 vlak is en daar is baie goeie golfers. So Japie, daai program wat ons destyds gevisualiseer het in praktyk realiseer en dit gaan net van krag tot krag. Ons het ook net genoem Louis
maar altyd 'n trots mosselbaaier as hy by groot toernooie in Amerika wêreldwyd aangekondig word, as dit Louis Oosthuizen van Mosselbaai. En hy sal nooit daar vergeet waar hy op al 10 jaar hy is maar 'n plaasmens. En soos jy net gesê het in die trekker, hy is maar van Louis se gemeenskap. Ja, laat ook verwys na, ons is baie opgewonde met die samewerking met Prinses Charlene. Die aankondiging sal, ek sal dit ook vir die advertiser die media vrystellings laat kry. Daar is nou net alle mense wat het die eerste, julle kan die tweede kry. Nee. Sy doen nog onderhoud in die huis gedoen. So op 2 en 3 November het ons die amptelike loodsing van die samewerking tussen Louis en Charlene, wat aangekondig sal word met 'n golfdag en met 'n funksie van Charlene wat sy self by betrokke sal wees op Stellenbosch. Mosselbaai, en ons wil trots Mosselbaai bly en organisasies soos die ATKV. Ek het nie al met hom gepraat vanaand rondom my wyn, ons het uitbrei in die groentetuine. So, die samewerking tussen ons, Mosselbaai, ons het verlede jaar saam met die Mosselbaai munisipaliteit ook 'n projek gedoen, via ons Trust, Tersius en Denise en Annemarie wat verskoning gemaak het rondom die haweloses voeding. So, as die geld nou begin inrol met Charlene se gesamentlike projek, dan gaan ons hierdie Mosselbaai nie die verf nie, maar rooi verf. En nou, dames en here, verskaf het my groot plesier om hierdie toekenning te oorhandig aan die Trust, en ek roep graag na vore die voorsitter van die Trust om dit namens, en toevallig, en dit is van ons tak, om dit namens die Trust te ontvang. Ek roep na vore die Berenice Ogana, en daarna gaan ons luister na Daylene Anderson. Ons sê aan julle baie dankie en veel geluk. Julle doen regtig die werk dat ek wat enige Mosselbaaier op trots sou wees, maar ook enige Suid-Afrikaners op trots wees, dat julle namens ons Afrikoon die werk voortsit wat hy in sy hart begin het. So veel geluk en baie dankie dat julle ons nominasie aanvaar het om as erfgesheld en as Afrikoon vir ons. Baie dankie en veel geluk. Baie dankie. Baie dankie vir die geleentheid. Ek dink ek is vanmiddag een van die trotsste mense hier binne. Omdat ek eerstens behoort ek aan die Mosselbaai munisipaliteit, die beste munisipaliteit in die land. En dan is ek 'n langsouls lid, 'n ATKV lid en die voorsitter van die Louis Oosthuizen, Louis 57 Trust. So ja, ek het 3 caps op vandag hier, maar nou staan ek vir die Louis 57 Trust. Ek wil baie dankie sê vir die erkenning. Ons doen nie dinge vir erkenning nie, maar dit is toch erkenning wat die mens die aansporing gee om aan te gaan en te laat besef dat iemand sien raak wat ons doen. En dit gee net weer vir ons die aansporing om voort te gaan met dit wat ons doen. So baie dankie aan die erkenning, baie dankie vir die bydrae van alle partye af hier. En ja, ons is baie trots om dit te ontvang hier in Mosselbaai. Dankie. Ek wil vir julle baie dankie sê dat ek ook vanmiddag ietsie kan sê, en dit is die lekker deel van my werk. Maar saam met die lekker is dit waar, dat daar baie seer en armoede en honger in ons gemeenskap is. Ek het oor die naweek waar daar registrasie was, tussen al ons steunpunte rondbeweeg. En wat ons op hierdie stadium sien in ons gemeenskap, nie net in armer gebiede nie, maar selfs in die welgestelde gebiede, is dat die werklikheid van armoede en mense wat onder geweldige druk is as gevolg van ons omstandighede, van die pandemie ensovoorts, dis werklik. So ons sien dit werklik, ons sien dat mense in hulle voertuie slaap, en die probleme wat al was in ons gemeenskap is besig om te eskaleer. Ons is eintlik baie trots op van die munisipaliteit se kant af dat ons oor die laaste 5 jaar baie hard gewerk het aan vennootskappe. Die was vanmiddag verskeie kere verwys
en gepraat oor vennootskappe. En ons is baie trots daarop dat ons in vennootskappe ons dorp bou. Dink jy daar is verby van waar regering sê ons is baas en julle is klaas. So vanmiddag van my kant, vir Louis Oosthuizen, vir sy vrou Nelmarie, vir julle trust wat in vennootskappe met die ATKV en ander gemeenskapsorganisasies julle bes doen om nie net 'n voorbeeld te stel as 'n sportlegende en as leiers nie, maar ook om 'n voorbeeld te stel hoe om in vennootskappe opheffingswerk te doen in ons gemeenskap en julle besig te hou met brood en botter sake, met kinders wat honger is, met kinders wat spesiale aandag en liefde en omgee nodig het. Wil ek van my kant en namens die raad baie dankie sê. Dit is 'n groot eer om mense soos Louis in ons dorp te hê. Van ons kant as munisipaliteit doen ons enorm baie om ons dorp in 'n baie positiewe manier te adverteer. Dit is een van die maniere hoe ons te werk kan gaan om meer beleggers in ons dorp te kry wat wel gegoed is en kan betaal om op te maak vir die mense wat dit nie kan bekostig nie. So dit is baie belangrik en dis die manier wat ons gebruik om daai tekorte in daai ongebalanseerde situasie te probeer uitbalanseer. So ons werk baie hard dat ons goeie dienste het, dat ons 'n veilige omgewing het, dat ons 'n mooi skoon dorp het en dat ons nie met mekaar heeldag beklei nie. Ons werk baie hard daaraan. En daaroor is ek baie trots op die manier hoe ons praat en ons baie saamwerk vir al die gemeenskappe in ons dorp, maar ook dat ons daai mooi nommer 1 waarmee ons so baie spog kan uitpas sy en vir mense sê kom asseblief na ons dorp. So ons is baie trots op, ons is baie trots op mense soos Bernardies, soos Louis Oosthuizen, wat 'n voorbeeld stel wat mense is, wat leierskapsrolle speel in al die gemeenskappe. As ek praat van al die gemeenskappe, dan praat ek van mense wat soos oom Charlie Williams, soos Moesie, mevrou Hendriks, mevrou Du Plessis, Leon, Morney, Benoulia en verskeie ander van julle, Petrie, mense wat gewone mense is, maar wat binne in hulle gemeenskap, Cornel kan ek bynoem, maar seun, wat 'n voorbeeld stel. Mense wat daai klein verskilletjie maak en op voetsoorvlak 'n verskil probeer maak deur hoe hulle ander mense hanteer, hoe hulle ander mense met respek hanteer en behandel en hoe ons alledaags met mekaar omgaan. Daar's te min van ons in Suid-Afrika wat dit ons werk maak om te wys dat ons omgee vir ander mense, al lyk hulle nie dieselfde as ons nie. En ek dink as ons almal elke dag probeer net om bietjie uit te reik, net om bietjie menswees te wys, dan gaan dit baie beter gaan in ons land. Maar aan die Louis Oosthuizen Trust, baie dankie. Ons is baie trots op julle, ons is baie trots op julle. Baie dankie. To
geleentheid om toe te spreek vandag. Ek weet nou nie so lekker wie tussen die raadslid en die video wat Pieter gewys het my die meeste boodskap sal gee ook nie. Ek dink die video vir my, ek sien ons kinders uit ons gemeenskap uit in daardie video, my dogtertjie self, ons nou 3 jaar oud Zion, as ons nie Johannesburg is nie, dan skrik ek elke keer by 'n Swansstad skool in, want ek glo in die werk wat hulle doen en hoe hulle dit doen. En ja, ek dink ek kan saamstem dat die pandemie is erg op ons mense. En veral dink die skoolkinders groot impak en die groep, ek is nou in Johannesburg en ek is al van my maand af terug in Mosselbaai, want ek is beskikbaar lief vir my ma se kos. En dit is net so lekker as ons van die huis af kan werk en by die see kan werk. En ja, dat is armoede in ons gemeenskap, wat nie voorheen daar was nie. En ek dink, elkeen van ons, en ek dink dit gee vir my soveel, ek is maar baie emosioneel, julle jammer vir die traantjies, maar dit gee vir my soveel hoop as van die mense soos die Louis Foundation, en elkeen van ons, die impak wat ons kan maak, aan 'n kind, 'n gemeenskap, 'n gesin, maar ek dink dit gee vir my net soveel, is soveel meer wat ek kan doen, persoonlik, en so, dis kom ek so baie dankbaar is, vir Elma, dankie, ek dink ek gaan hierdie jaar beslis help met daai projekkie, maar dit is iets wat ek kan doen met kennis wat ek het. Weet, ons begin klein en ons help waar ons kan. Kai, as ek dan die bedanking kan doen, agbare raadslid Kotse, ons burgemeester, verskriklik baie dankie vir die bydrae, vir die hier wees, die donasie van die wyn, wat gesorg het dat ons kele geolie bly vandag, verskriklik baie dankie. Vir u teenwoordigheid, ons weet dat die tyd kosbaar is. Alda, ons mooiste streeksbestuurder, dankie vir die ondersteuning, jou aanmoediging, die bydrae en net daar wees. Ons waardeer dit, ons langstens is verskriklik baie. Regtig geen woorde kan weergee wat jy vir ons beteken nie. Ons kan nie doen wat ons doen sonder jou nie, so baie dankie. Die Louis Oosthuizen Foundation, Petrie Berenice, die verskriklike baie vergadering, die besprekings en dan die aanvaarding van die toekenning. Ja, baie dankie. Daarvoor Devin en juffrou Lenies vir die pragtige rendisie. Jy het regtig 'n talent. Ek sê nie, want jy sou nie tot by idols en so goed gedoen het. Jy weet, en dit is net so goed en so lieflik om te sien dat daardie talent wat jy het in die streek is. As ek gaan notakies kan doen, en dan streek en dan mevrou Moody vir die pragtige dekor, konswerk dat julle lede vir ons oopgemaak het, en ook sy personeel vir die versnaperings en algemene hulp, en dan ATKV Hartenbos, Morney, Karen vir julle hulp en toegewings. Verskriklik baie dankie. Dames en heren, bring ons aan die einde van ons program. En baie dankie dat u tyd ingeruim het om saam met ons erfenismaand te vier en ons erfenisheld en Afrikoon te vereer. En ons maak volgende jaar weer so, maar weet en raak bewus van Langsouwstad. Nou, ek wil gauw iets sê oor Langsous. Langsous is 'n dis wat ek in Mosselbaai leer. Ek is in die Boland gebore, Parel. Ek het groot geword langs die Weskus. My ma het Weskus toe getrek. En ek Mosselbaai toe kom toe leer ek het in 1986 het ek Mosselbaai toe gekom. Maar ek ken my elders van 1983, ons gaan van 1983 van het uit, en ons het in 1986 getrou, Desember 86. En ek het hier geleerd in Langsous, ek het geleerd in Langsous nie. Maar dit is so eie aan Mosselbaai soos niks anders nie. So, ek kom in die Weskus af, wat ook 'n seestreek is, maar ons ken bokkoms en snoek, en ander goed, en kreef, maar ons ken nie Langsous nie. Ek het hom hier leer ken. En so toe ek in 2013 moet soek vir 'n naam vir ons stad, ons het nog daar wat Kieksel nou is, daar was ons stigting, ons begin praat, ons stigting in hier die Walkersaal, sy saaltjie, het ons stigting gevier. So ek wil vir u sê, Langsous is dit, ek het
hoor. Hulle kan my langsoos genoeg. Ek het geleer maak. Julle kan myne ook myne natuurlik met 'n diskus twist in. En natuurlik julle kan natuurlik sien ek het ineer features. So met 'n chili of twee, met 'n so hy gaan nie 'n langsoos van Claire wees as hy nie chili of twee het. Maar dames en heren, dis wat die manne gemaak het. 'n Langsoos is wat die seemanne gemaak, die vissermanne gemaak het met die vraai, as hulle nog van die see af kom, dan is dit wat hulle gemaak het. En dit is 'n goedkoop dis, eintlik met die viskop, en die oorspronklik het met die viskoppe gemaak. Dit is 'n sous wat gemaak met ei, jy braai jou ei en jou knoffel en jou water, en dan sit jy jou koppe daarbo, en jy sit agterpotjie daarbey en 'n russie of twee en wat ook al. En dan eet jy met brood hoor. Jy moet reisie met brood en jy moet daai brood so opmok. Hy so nie so opmok. So en dit is 'n langsoos. En dit is langsoos seker omdat hy gereken word en hy kan in die arme man se behoeftes voorsien. Die vis word gebak natuurlik. Jy weet daar moet gebak word. Maar die langsoos word met die koppe gemaak. So dames en heren, ek is ook nie 'n mosselmaier, moet ek sê mos op geboorte nie. Maar ek het so geleer langs die pad van mosselmaier. Ek het almal se langsoos geëet en gelyk nie. Ons gaan nog 'n langsoos fees hou. Maar dit is nou ons gaan 'n langsoos